Hallo almal, vertrou dat dit met julle almal nog goed gaan. Hierdie naweek van 21 Junie wat sopas verby is, was ook 'n naweek waar daar positiewe nuus was, vir my in elk geval. Want die son het sy draaipunt bereik en van nou af word die dae weer langer en die nagte korter. Ja, ek weet, die koudste deel van die winter is die tweede deel van die winter. Wat ten minste het ons nou die hoop. Die wete, eintlik men, dat die somer gaan weer aanbreek. Hierdie winter gaan ook verby, soos alles ook in die lewe. Vandag wil ek so 'n paar dingetjies deel rondom ons intieme deel van ons verhouding met God, ons gebedslewe. Jy weet, wanneer mense praat oor die gebedslewe van iemand, dan klink dit so amper asof die gebedslewe iets anders is as die normale deel van iemand se lewe. Gebed is daardie spontane en gereelde gesprek met God. Kom ek deel so twee dingetjies rondom gebed. Ons lees in Matteus 6 waar Jesus juist praat oor gebed. Dan sê hy daar onder andere: wanneer julle bid, moet julle nie soos die heidene 'n stortvloed van woorde gebruik nie. En dan aan die ander kant, in die Paulusbriewe praat hy ook dikwels oor gebed. Hy sê in 1 Tessalonisense 5, bid gedurig, bid aanhoudend, bid sonder ophou. Dit beteken, dit moet deel van jou lewe wees. 'N daaglikse gesprek met God, nie noodwendige 'n gestruktureerde gebeure in jou dag nie. Ja, dit ook, maar dit gaan oor die gesprek waar jy God deel maak van jou lewe. In die twee versies dink ek is daar 'n paar goedjies aan af te lei. En die eerste is: pas op vir mooi bid. As ons saam met ander gelowiges is, gebeur dit so baie keer dat ons mekaar amper dood bid met hierdie fantastiese woorde wat ons gebruik. So amper asof 'n mens met jou gebed vir die ander wat ook daar is preek. Gebed, wil ek sê, is daardie deel van jou gesprek met God wat dit nie oor die mooi woorde gaan nie. Dis hierdie gesels met die Here. Jy praat uit jou hart uit. Want jy praat met jou Vader wat vir jou lief is en vir jou omgee. En daarom maak jy jou hart vol. Moet ook nie te min bid nie. Moenie die tyd met God verwaarloos nie. Elke dag van jou lewe, daar waar jy is, daar waar jy gaan, praat ook met God. As jy dalk iewers in jou voertuig is, of by die werk, agter jou lessenaar, in die kantoor, in jou werkswinkel, in die tuin, waar ook al, praat met die Here. Gesels met hom. So deur die loop van die dag. Maar maak ook 'n vaste afspraak met die Here. Daardie tyd van die dag wat jy stil word voor hom, met hom praat en ook toelaat dat hy met jou sal praat. En dan laastens, ek dink ons kan so maklik in die gewoonte verval om elke dag so vir dieselfde behoeftes te bid. Mens moet dink ook wat jy bid, maar dan sekerlik uit jou hart uitpraat. En onthou om die Here te dank vir al sy goedheid wat hy ook vir jou het in die lewe, wat hy so mildelik oor jou en my uitstort elke dag van ons lewe. Dank hom daarvoor. En dan moet ek en jy ook onthou om voorbidding te doen. Ons moet bid vir die mense wat die Here aan ons toevertrou het, wat hy deel gemaak het van ons lewe. Bid vir diegene wat ons lewenspad gekruis het. Maar so moet ons tyd maak om met hierdie Hemelse Vader van ons te praat.
so sal vreugde, behoort vreugde, ook altyd deel te wees van ons gebed. Want ek weet mos, God hoor my gebede en hy antwoord ook my gebede. Kom ons bid. Liefdevolle Vader, dankie vir die vrymoedigheid wat ons het om met u te mag praat, om te mag bid, om ons harte vir u oop te maak. Dat ons ook mag weet, want u gee daardie belofte woord dat u luister en ag gee op almal wat tot u bid, na u roep. Daarom kom lê ons vandag ook ons lewens weer voor u en vra Here, lei vir ons, gebruik vir ons, maar ontvang ook die dank wat ons aan u bring vir al die wonderlike dinge wat u elke dag ook vir ons gee, wat ons lewe ook vir ons goed en maklik maak. Wees met ons in die res van hierdie dag en die res van hierdie week en wees ons nabij. Want sonder u Here ons God kan en wil ons nie. Amen. Baie dankie. Kyk mooi na julle self, bly warm. En vir die van julle wat kan, sien julle Sondag by die kerk. Mooi week.